President Jacob Zuma is vandag terug in die parlement om mondelinge vrae te beantwoord. Dit is 'n bykomende sessie wat gehou word op die aandrang van oppositiepartye. Dit is omdat die president verlede jaar op 21 Augustus net die helfte van die vrae op die lys beantwoord het, voor die raadsaal in chaos verval het met die payback the money debakel. Die een van die drie vrae wat oorgestaan het, is werklik omstrede nie, maar oppositiepartye sê hulle beplan om die president te looi met die opvolgvrae. Die EFF het gesê op hulle lippe is daar steeds net een vraag en dit is wanneer gaan president Jacob Zuma vir Nkandla betaal. Voor die vraagsessie begin gaan die president eers 'n verklaring lewer op die xenofobiese aanvalle wat voortduur. Elke oppositieparty sal ook 'n kans kry om kommentaar te lewer op die kwessie. Maryna Lamprecht, Parlement vir Netwerk 24.